man. Ek is uitgeput. Hoekom het ek ooit 'n weersoldaat geword? As ek jy iets beter gehad het. Ek wonder as ek hier rondgrawe die mantel sal kry. Ah, vergeet dit. Ek vat bietjie meer as net rondkrap. Een demantel is en jy is skop. Die regering en hulle sagte magte is wapenaanbaar. Ja, jy voel so. En hoekom op Gods aarde koop die ontwikkelde lande die goed in elk geval? As daai magsmantels gedraai, hulle geld finansier burgeroorloë. Dis fucking belaglik, hè? As hulle genoeg TV kyk, sal hulle selfs glo bloedbelope steen is 'n simbool van ewige liefde. Mens kan mal word as jy aanhou dink daaroor. Wel, water. Ja. Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete. Alle eenheden gewaarschuwd. Die vijand kruipt weg, Evers. Vind haar uit.